Wow, wat een bezige week. Goeiemorgen en baie welkom bij Ontbijtsake. Ons kyk vandag saam met Fanny de Villiers, die voormalige Protea snel bowler, vinnige Fanny. Maar is deze is een cricket commentator bij Supersport. Fanny, goeiemorgen, baie welkom. Ek dacht, jy gaan sê ou Fanny, is nog vinnige Fanny, ik hou daar van. Het is baie makkeliker ne, om commentaar te leveren als om te doen. Voor mensen te sê wat om te doen als om het zelf te doen. Ja, ik denk daar is ons een paar put vallen. Ek weet een keer sê die verkeerde ding. Soos jylle lyk 3 jaar ouder als wat laatste keer toe ek hier was. Maar dit is nou niet al. Voor jullie lijkt eigenlijk 3 jaar maarder en mooier. Voor jullie lijkt ouder. Jy gaan praat, jy het so 'n bietjie van 'n boepie kan ek ook. Ja, so dankie, nou raak ons verneinig, ne? Fanny, goeiemorgen. Hallo, jullie. Goeiemorgen. Fanny, net ek hier daar begin, toe wonder ek, wat se trant sit jy nou hier in, maar toe red jy die ding so'n bietjie deur te sê, ons is maarder en mooier en jonger. 3 woorde wat 'n vrou bitter graag wil hoor in die ochtend as sy opstaan, so baie dankie daarvoor. En ek wil net vir jou sê, hy sê wel, jy lyk ouer nie, maar jy is aantrekkelijk, hierdie grys, die salt and pepper move wat jy daar, soos Richard Gere, dit is fantastisch. Allemaal gaan so grys haar, die sê, jy doen dit natuurlijk, en jy lyk baie, baie goed. Skuld sy jou geld. Fanny ook. Ek wil nou net sê. Ach, weet jylle, ek kan nie al die broekies boter, ek moet op 1 focus. En ons sakefokus, kyk ons na 'n paar entrepreneurs en konsessies om te sien wat se sakegeleenthede daar buiten is. Asof jy, jy loop op dun ys. En natuurlijk ons rooi jas girl, ons kookmeisie. Ek is nou 'n kok, Dawie. Jy lyk prachtig, jy lyk regtig mooi in jou rooi jurkie. Baie dankie, rooier en mooier, nee. Ja. Ach, dankie. Ek het vandag Spierse 21 Gables 2014 Pinotage. Daarby ontbeende wildsboukie met sampioene en swart bier wat ons ken as Milk Stout. Wel, die meeste mense is bezig om my so'n bietjie vanoggend aan te vat, Jan Harm. Ek kan op jou reken om 'n goeie woordjie vir my te sê. Ek weet nie wat om te sê. Ek weet nie wat om te sê. Dis nie omdat ek nie 'n goeie woord het vir jou nie, maar ek is stom geslaan. Yes, want Fanny is hier uit met 'n... Ek dink hy gaan in die boksgeveg, bokskryd ingaan, want hy het 'n punch of 2. En ek bedoel, sy sê, jy is grys. En aantreklik, en aantreklik. Dis nie grys nie. En aantreklik. Dis silver. Dis silver, Dawie. En is mooi silver. Jy lyk goed hoor. Toe maar, Dawie. As hulle so teen ons draai, ek en jy toch steeds mekaar, hoor. Ek is daar vir jou, my broer. Ek weet nie mooi of dit is mooi. Jy sal vir altyd vir my een vader figuur. Selfs as jy grys. Nou ja, van my kreeg is gewoon ek die laat van die sport en die weervoorspelling. Ek dink ons moet dadelik begin. AHA is een nieuwe AHA 15 liggewig opskuif kamper is een wenner in alle weersomstandighede. Die AHA 15 is klein as jy ry, maar groot en volledig as jy bly. Die AHA 15 is blygereed en rygereed in net 15 sekondes, ideaal om jy te toer. En as jy nog twyfel, kom kamp saam met ons in 'n AHA 15 voor jy koop. AHALekker.com. Sekere gedeeltes wat baie goeie reën gekry het die afgelope week, dit was nie wyd verspreid geweest nie, maar ja, daar was sekere gedeeltes wat meer as 100 mm ontvang het. Nou daar is 'n koue front wat inbeweeg vanuit die weste uit, saam met dit 'n bolig trog, dit gaan reën by bring langs die suidkus. Hierdie stelsel gaan dit definitief koeler maak soos wat hy oor die land inbeweeg. 'N kans vir baie donderbuie oor die westelike binneland, maar die beter kans vir reën is oor die oostelike en noordoostelike gedeeltes van Suid-Afrika as gevolg van hierdie stelsel. Teen maandag gaan daai bolig trog nog steeds 'n uitwerking hê oor die verre noordooste, reënbuie wat hier kan voorkom vanuit die weste uit gaan dinge begin opklaar, meestal gedeeltelik bewolkte toestande wat ervaar gaan word oor hierdie streke. Daar's aflandige lugvloei wat langs die suidooskus gaan heers, Dinsdag wat temperature hier gaan opstoot, ook 'n oppervlaklaag wat gaan heers oor die westelike binneland. Oos van hierdie stelsel kan ons 'n paar buie en donderbuie verwag aan landige lugvloei waar die temperature, vooral die minimum temperature, gaan laat daal langs die weskus van Suid-Afrika en Namibië met miskolle wat hier kan voorkom. Vanaf Woensdag is daar weer 'n bolig trog wat vorm wes van Suid-Afrika, weer eens 'n kans vir buie en donderbuie om plek voor te kom oor Namibië en die westelike binneland. Nie wyd verspreide reën nie, maar wel plek reënbuie met 'n koue front waar die temperature weer eens gaan afdring, dwing verskoon my langs die suidkus en aan landige lugvloei wat ook dit sal koel hou oor die oostelike binneland met 'n beter kans vir buie en reënbuie oor hierdie streke. Kom ons kyk na die volgende 48 uur en wat gaan gebeur met die temperature in julle streek.
Modimolle 19:31 vir Sondag, Johannesburg 14:26, so 20-40% kans vir baie en donderbuie oor hierdie streke. So ook oor die Vrystaat en KwaZulu-Natal, Bloemfontein 17:27 vir Sondag, Klerksdorp oor Noordwes 17:32, Durban, 'n maksimum van 26 grade. Gedeeltelik bewolkte toestande oor Port Elizabeth en Graamstad. Vir die res van die provinsie kan ons baie en donderbuie verwag Sondag, soos wat die koue front deur beweeg, reënbuie wat voorkom, ook die temperature wat natuurlik sal daal. Meestal gedeeltelik bewolk oor die Wes-Kaap met Calvinia oor die Noord-Kaap wat 'n bui of donderbui kan verwag. Weer eens die koue front wat vir ons kanse bring vir reënbuie veral dan oor die oostelike gedeeltes van die Wes-Kaap. 20% kans vir donderbuie oor Windhoek 17:32 vir Saterdag. Oor die Noord-Kaap sal dit koeler wees soos wat daai koue front deur beweeg. Appington 12:25, Springbok 9:23. Oor na Dawien, vandag gesels hy seker oor die begroting. Lifestyle Home Garden is die trotse borg van ontbytsake se ekonomiese nuus. Lifestyle Home Garden, helping you choose your lifestyle. Jy is heeltemal reg, Jan Harm, ek gaan gesels oor die begroting wat seker een van die finansiële hoogtepunte is vir die jaar. Miskien net een of twee kontekste wat belangrik is. Een daarvan is die nuwe president Ramaphosa, hy het nog nie regtig waar kans gehad om sy invloed uit te oefen op die begroting. Dit is 'n lang proses en dit is eintlik nog steeds maar 'n Zuma begroting. Daar is nou wel tekens van invloed van die nuwe president, soos byvoorbeeld sy optrede teenoor die staatsbeheer instellings en dies meer, maar dit is maar net die begin daarvan. So dit is nog steeds 'n Zuma begroting en dit word nog steeds deur 'n Zuma minister aangebied, die minister van finansies, wat ek hoop nie te lank minister van finansies gaan wees nie. Nou, ek moet vir julle sê, ek is nogal teleurgestel vir al ons, deur ons joernaliste wat veronderstel is om hierdie ding krities te ontleed, en as mens die koerant te lees, dan is dit hierdie wonderlike begroting, mens hoor woorde soos gebalanseerd en moeilik, wat goed, en soeke type goed, dit is 'n klomp twak. Die enkele grootste en die belangrikste en die verkeerdste ding in die begroting, is die staat is besig om al groter en al groter te word. Sommige joernaliste sê daar sal 'n vermindering in staatsbesteding, wat onwaar is, dis feitelik onwaar. Die staat se uitgawes word groter in die volgende finansiële jaar en die jaar daarna en die jaar daarna. En is onvermydelik as die staat se uitgawes toeneem dat die geld ernstiger vandaan moet kom. En natuurlik dis die rede vir die verhoging in die belastings. En daar was skerp verhogings gewees in 'n hele spul belastings. Onthou, in die geval van persoonlike inkomstebelasting byvoorbeeld, hoef jy nie die kerwe op te stoot om die belastings te verhoog nie. Jy hoef net eenvoudig niks te doen nie. En die effek van inflasie druk jou voortdurend in 'n hoër inkomste kategorie, wat beteken dat jy meer belasting betaal, terwyl jy in reële terme nie noodwendig meer inkomste kry nie. So die aanpassing vir inflasie was nie naasby genoeg nie, en eintlik het ons 'n baie skerp persoonlike inkomstebelasting verhoging gesien. Natuurlik was daar nou ander belastings ook, soos BTW, en hele spul die ander belastings wat ook verhoog is in die proses. En ten spyte van hierdie verhoogde belastings, neem die staat se skuldvlakke net toe en toe en toe. Hierdie was nie 'n goeie begroting nie en ons gaan nog 'n baie duur prys betaal vir die spandabeler regering wat ons nog steeds het. Jan Harm het die land benuus. Lifestyle Home Garden bied hulle jaarlikse Lifestyle Garden Design Show aan van nou tot einde Mei. Kom geniet die pragtige ontwerpers tuine en kry nuwe idees vir tuinmaak. Northmec, die oudste en grootste maatskappy van sy soort in Suid-Afrika, verskaf toerusting en masjinerie aan die landboubedryf sedert 1869. Ontbytsaak is 'n landbounuus, aan die gebring deur Veeplaas. In vandag se landbounuus, Wes-Kaap skep werk te midde van uitdagings, droogte as 'n nasionale ramp verklaar. Kenners sê grondpryse gaan daal en sy wil kraai koning by Bloemskou. Volgens Statistieke Suid-Afrika het die Wes-Kaap 92.000 nuwe werksgeleenthede gedurende die laaste kwartaal van 2017 geskep. Die provinsie het ook die hoogste jaarlikse toename getoon. Die landbousektor het 39.000 nuwe werksgeleenthede in die laaste 3 maande van 2017 geskep. Die droogte in die Wes, Oos en Noord-Kaap is onlangs deur die Nasionale Rampbestuursentrum as 'n nasionale ramp verklaar. Die Nasionale Bemarkingsraad het aangekondig dat hy 'n groep belanghebbendes byeen sal bring om die impak van die droogte op die landbousektor te evalueer. Die organisasie hoop om daarna 'n droogte rampbestuursplan te ontwikkel.
Professor Johan Willemse van die Universiteit van die Vrystaat het tydens sy kwartaallikse landboumark voor uitsigte werkswinkel in Bloemfontein gesê grondpryse sal na verwagting stelselmatig daal. Dit word vooral vir die Weskaap voorspel. Hierdie daling sal uiteindelik 'n invloed op produsente se balansstate hê. 'N Suiwel produk kompetisie sal tydens vanjaar se Bloemskou van 26 April tot 5 Mei aangebied word. Suiwel maatskappye kan in 15 klasse inskryf. Dit sluit onder andere in botter, gouda en cheddar kaas, spesiale en eksotiese kase, 'n groot verskeidenheid melkprodukte, asook bok- en skaapmelkprodukte. Dit julle landbounuus, Dawie en Tim gesels net hierna oor die nuus van die week. Nofmek, die staal in jou strategie. Trotse borg van Ontbytsake se landbounuus. Die landbounuus is saamgestel deur Veeplaas, waar goeie inligting werklik saak maak. Nuus van die week word met trots geborg deur King Price. Motorversekering wat maandeliks verminder. En ons nuusman van die week is Tim Du Plessis en ek wil graag hoor wat sê hy van die begroting. Tim, goeiemôre en baie welkom. Net vir jou sê ek het nou gesê dat hier is nog maar eintlik 'n Zuma begroting, ja. Maar dit is nog steeds presies 'n Zuma regering. Dis 'n Zuma kabinet en is 'n Zuma. Niks het verander nie. Dis net Zuma wat weg is. Ja, is reg, ja. Ek was net 2 weke weg gewees toe ek terugkom en Zuma weg. Weet jy? Dawie, jy moet 'n bietjie geduldig wees. Politiek is die kunst van die moontlike. En hy het 'n bepaalde momentum, hy het 'n bepaalde ritme waarmee hy werk. Want hy moet mense saam met hom vat al die pad. Sy party, ek praat van Ramaphosa. Sy party is 'n verdeelde party. Dis 'n hele klomp, hy moet 'n hele nuwe eenheid bou, so dit gaan tyd vat. Wat ek wil sê is hy het nie meer onbepaalde tyd voordat hy met sy kabinet begin werk. Jy het nou gesê in jou stukkie daar het jy gesê oor Malusi Gigaba. Dis 'n moeilike ene want Malusi Gigaba is gewild binne in die ANC. Kom ons vergeet vir 'n oomblik wat hy gedoen het. En die feit dat die Pretoria se Hooggeregshof volbank van 3 regters het gesê hy het gelieg onder eed. Ja. Hy het sy ambtseed oortree. Dis hektiek, ek meen om die kinders se woord te gebruik. Ja. So, jy weet, maar hy moet nou oppas die ou afgesien daarvan hy het 'n bepaalde status in die party by die ANC se konferensie by Mangaung 2012 het hy die tweede meeste stemme gekry. Ja. Malusi. Hoekom hulle vir hom gestem het? Nee, geen mens. Wel, hy trek mooi aan. Nee, dit is waar. En het 'n pragtige glimlag, wees nou maar eerlik. Ja. Ek weet nie of jy daai kant van hom raak sien. Okay, dis fyn. So, jy weet, hy moet hom, maar ek dink die vermoede, die meeste mense aanvaar, hy gaan hom in die kabinet behou, maar hy gaan hom skuif na 'n ander portefeulje toe. Hy behoort hom eindelijk terug te stuur binnelandse sake toe en sê daai gemors met die visumregulasies wat die toerismebedryf so geknou het gaan fix daai gemors en maak dit reg. Ek het nogal 'n vermoede dat ons baie binnekort 'n verandering in die kabinet gaan sien, maar dit is natuurlik nie net die kabinet wat verander moet word nie en ek dink hy gaan kleiner ook wees die kabinet. Daar's baie ander goeders wat ook verander. Dawie, hierso is die punt. Ons nou daaroor gesels oor die kwessie dat die staat nie so groot is en dis jou groot probleem. Hy erken dit. Hy het in sy Ramaphosa erken dit. Hy het in sy staatsrede het hy gesê, jy weet, hierdie is 'n ingewikkelde proses. Onthou daar's departemente, koninkryke, dis geboue, dis mense, dis amptenare. En daai amptenare is kiesers. En dwars oor die wêreld is dit so, staan vir al lande wat groot staatsdienste het. Ons is een van hulle. Hopeloos te groot, ek stem saam met jou. Maar dis kiesers, jy moet hulle in die gedagte hou soos jy vorentoe gaan dat jy hulle steun kan behou. Vir al die ANC weet wat in die landelike gebiede jy weet, daar is afvalligheid oral, hulle moet elke bietjie kiesersblok wat hulle kan kry, moet hulle hou. Ja, ek moet vir jou sê, ek het nou nog geluister na die reaksie van die oppositiepartye en op die president se staatsrede byvoorbeeld. En dit klink vir my, as ek luister na die DA, Muzi Maimane, klink dit vir my of hy wil aansluit by die DA. Ek meen, hy was so vol lof gewees vir die president. Ja. Sy job is om reeds die ANC aan te vat. Hy is veronderstel om oppositie te wees. Hy klink soos een van die... Nee, hy het onder skerp kritiek deurgeloop as gevolg daarvan. Hy moet hy moet homself positioneer as 'n oppositieparty. Want so nodig soos wat ons sterk instellings, nou sterk vervolgingsgesag, sterk valke en al die goed, so is dit belangrik dat ons 'n sterk oppositie moet hê binne in die parlement. Ja. En die oppositie het hulle rol uitmuntend gespeel in die laaste klompe jare van die Zuma-era. So hulle moet tot elke prys sterk gehou word. En kom ons sê dit maar, daar is mos nou 'n alternatief tot die ANC. Dit is mos nie die volmaakte party nie. Daar moet 'n alternatiewe visie moontlik wees. En die DA moet meer doen om daai visie te artikuleer en vir mense te sê,
Ons sien wat die ANC probeer doen. Ons is blij, dis nie meer Zuma nie, dis nou Ramaphosa, so oordentlike. Maar dit is een beter visie vir Suid-Afrika. My grootste vrees, en ons is eintlik al die tyd uit, maar ek wil net vinnig hierdie opmerking maak. My grootste vrees is, ons het van hierdie simbool van korrupsie en onvermoë ontslaag geraak. En ons is allemaal so verskriklik blij daaroor. Ja. Laat ons nou blindlings, wat ook al op die tafel gesit word, gaan navolg. Ek stem absoluut met jou saam. Die media moet sterk bly, die burgerlike samenleving, alles wat teenwigte is vir 'n politieke partij met te veel mag, moet in stand gehou word en sterk gemaak. En een ding is seker, ontbytsake gaan nooit sag raak nie. Tim de Plessis, wat hier met ons nuusman van die week is, dankie dat jy weer by ons 'n draai gemaak het. Volgende aan die beurt is die vet budgie Willem Basson en vandag gesels hy oor uittreë aan die tyd. King Price, motorversekering wat maandeliks verminder, staan ook 'n kans om jou deel van 1 miljoen rand in Bitcoin te wen met King Price. Brits Couriers and Removals maak Trek pynloos met hulle kwaliteit meubelvervoerdiens. Nou ja, verlede week het ons oor 'n paar belastingvrye bedrae gepraat wat jy vir jouself kan bymekaar maak, sou jy vroegtydig en genoegsaam spaar vir jou ou dag. Onthou, die eerste 1/3 van 'n uitreensuniteit is belastingvry met 'n maksimum enkelbedrag van R500.000. So, jou eerste doelwit moet wees om ten minste R1.5 miljoen in 'n uitreensuniteit bymekaar te maak. Hoe vroeg jy begin, hoe makliker is dit. Kyk wat gaan uitstel jou kos as jy R1.5 miljoen bymekaar wil maak in jou uitreensuniteit om op 65 af te tree. Kyk gou hier. As jy vroeg begin, op ouderdom 30, behoort jy net so omtrent R230 per maand te belê in jou uitreensuniteit om op ouderdom 65 R1.5 miljoen te hê. As jy wag tot op ouderdom 40, is dit dan eers begin spaar, sal jy R720 per maand moet spaar. Op ouderdom 45, R1.350, op ouderdom 50, R2.650 en as jy wag tot ouderdom 55, sal jy al 'n mintige R5.900 per maand moet spaar om by dieselfde uitreebedrag van R1.5 miljoen uit te kom op ouderdom 65. Natuurlik met al die aannames op die skyfie. En dit is die story met betrekking tot uitstel. Julle onthou daardie lewenspadkaart skyfie van ons eerste episode die jaar. Wanneer moet jy begin spaar vir jou aftrede? Die dag as jy jou eerste salaris check kry. Hoe langer jy wag, hoe duurder raak die oefening. Volgende week verdubbel ons al jou belastingvrye enkelbedrag. Moenie die somme story mis nie. Creme Classic's Advanced Anti-Aging Cell Repair Serum, dermatologies ontwikkel met al 3 Matrixyl polypeptides wat saamwerk om jou vel te verjong. Daar is min dinge wat 'n Suid-Afrikaanse cricketondersteuner so opgewonde maak as 'n toetsreeks teen Australië. Van ons beste oomblikke sedert ons terugkeer van isolasie het in toetse gekom teen die manne van Dooronder. Dink maar net aan daai legendariese oomblik op die SCG in 1994 toe ons ateliegas Fanie de Villiers Glenn McGrath van sy eie balwerk afgevang het om die tuisspan uit te nikker vir 'n skamele 111 en 'n naalbyt 5 lopie oorwinning te verseker. Of die eerste toets van die 2008 reeks in Perth, toe die Proteas 'n destydse rekord totaal van 414 lopies aangeteken het in die vierde beurt om die grondslag te lê vir ons eerste reeks oorwinning ooit in Australië. Natuurlik was daar ook vele laagtepunte met Australië wat vanaf 1997 tot daardie oorwinning in 2008 6 reekse in 'n ry teen die Proteas gewen het. Wat baie interessant is, is dat ons laas in 1970 'n tuisreeks teen Australië kon wen. Die Proteas het wel in 1993-94 en in 2011 tuisreekse gedeel met die Aussies, maar verder was hulle elke keer ons baas. Suid-Afrika se reeks rekord op tuisbodem teen Australië sedert 1993 lees dus tans 0 oorwinnings, 2 gedeel en 5 verloor. Nou, dis 'n statistiek wat Faf du Plessis se troepe sekerlik sal wil regstel. Die Proteas lê tans tweede op die IKR se toetsranglys met Australië in die vierde plek. Beide het sopas goeie reeks oorwinnings oor onderskeidelik Indië en Engeland behaal.
Nou, snaaks genoeg het al twee spanne daarna gesukkel in die korter weergawes van die spel en gaan het interessant wees om te sien of dit hulle momentum even gaan stuit. Die strijd tussen die twee bouwlaanvallen mag misschien die deurslag gee in die reeks en die Proteas sal moet planne beraam om beide Steve Smith en David Warner hoek te slaan. Die eerste toets begin donderdag in Durban met drie wedstrijden wat volg in Port Elizabeth, Kaapstad en Johannesburg. Renet begin nou met haar Wille Boukie. Klink of Davie gaan nou van daai een. Creme Classique se Blemish Repair is dermatologisch ontwikkel en bevat Ricosanol wat hyperpigmentatie, oumensvlekke en hormonale vlekke na swangerskap effektief verbeter. Die First Choice echte suiwel room is ideaal vir bak en kook en kan vir maande in die onoopgemaakte houertjie gehou word. Spier se 21 Gables Pinotage 2014 smaak heerlik saam met verouderde biefstuk, wildsvleis, lam en volstruisgeregte. Daar sê hierdie heerlike pinotage van Spier se 21 Gables soos hy genaamd is. Gee op die neus vir jou gekarameliseerde swart kersies, donker speserye, donker sjokolade, opgevolg in die mond met fluweelsagte tannine en vrugtegeure ook nog. Bedien het gerus saam met beesvleis, lam, volstruis, as ook wildsvleis en sterk kase gaan ook lekker daarbij. Nou ek het vandag gebring 'n blesbok boukie, net omdat ek ene te koop kon kry. My man het altyd neergesien op blesbok vleis, maar ons het ook al agtergekom, is glad nie so sleg nie. Hy is ontbeen, dis 'n baie klein boukie, toe het ons hom ontbeen en ek het hom oornag in karringmelk of jy kan sommer net suurmelk vir jou maak, bietjie melk en suur en sal by mekaar gooi en speserye. Nou die typiese wildsvleis speserye ken ons mos is jeneverbessies of juniper berries, so lekker groot dat jy sit net so 2 of 3 daarin. Ek het 'n bietjie naaltjies gebruik, grove koriander, mosterdsaadjies. Toe het ek hom oornag gelê en dan goed droog gemaak en dan maak ek hom. Ek weet nie of die kamera vir julle wil wys nie. My stuykpan is altyd byderhand, dan maak ek dit goed so mooi met 'n streepietjie mooi. En dan aan die einde gaan ek hom net liggies in die oond afrond, laat hy net 'n bietjie vermer. Ek wil hom regtig nog 'n mooi lig pink aan die binnekant hê. Goeie medium is lekker en dan kry mens al daai geure. Nou ek gaan nou vinnig hier werk en dan gaan Louise eers gesels met vinnige Fanie, ons gas vandag. Ik kan op water lopen, is je raar, want ik loop op geloof. En als je gevaarlijk, met je gewonden, waar was ik zo het jou gevangen? En als je gedroomd hebt, in je dromen stoppen, stil, dan moet je niet gegloeien. Moet je niet gegloeien. Ik heb je wakker gemaakt voor de rieren, onder die water jou aangelos. Ik heb geschreeuwd het missie verleren, onder die wolken is die tijd gemos. Zeker te spijt om van jou niks te zien, en niet verwijt om niet alleen te leen. Je was het alles voor niet geweest. Ons gas natuurlik 'n vooruitstaande cricketspeler homself en nou cricketkommentator Fanie de Villiers. Fanie, so nou kan ek jou mos nou maar vra as 'n leek op die straat. Ek hoor ons het 'n toetsreeks gehad en ons het die toetsreeks lekker gewend in Indië wat nou hier in ons land is en toe speel ons die ODIs, One Day Internationals, eendag internasionale reeks en ons verloor dit en toe het ons nou hulle het 'n T20 game gewen en ons ene gewen. Hierdie verskillende formate maak my kop draai. Wat is die verskil tussen hulle? Ja, dis bitter moeilik. Ek dink in die eerste plek is daar 'n sterk gelukfaktor. In T20 cricket is daar seker 40-50% gelukfaktor en in eendag cricket 25% en toets cricket 7%. Dit gee vir jou 'n persepsie van wat kan gebeur op 'n goeie dag vir 'n span. Maar nie is die gelukfaktor het ons gehelp in die eendag reekse nie. Dit is ongelooflik. Indië was net blink kom en goed. Maar jy het gesê toetsreeks het 7% gelukfaktor. Ja. So beteken dit ons is werklik goed? Ja, absoluut. Ek dink ons toetskriket is gesond. Ons toetskriket hoef ons nie meer baie te eksperimenteer nie. Daar is een of twee spelers wat lekker in die stelsel nog moet opgroei en hopelik daai evolusieproses so 'n bietjie aanhelp. Maar eendag kriket in T20 het ons oordentlike pak slaas gekry en tevens al twee wat ons gewen het het ons die weer gehad wat ons gehelp het, reënweer wat ons gehelp het om daai wedstryd te wen. So normale omstandighede sou ons dit dalk nie eens reg kon gekry het nie.
O, genade, so dit lyk jy goed op die... Nee, en dit, wat baie sleg is, ons is nommer 1 in die wêreld op een dag cricket. En ons het so verskriklik sleg verloor teen India. So, hoe gebeur so'n ding? So, vir iemand wat by die huis sit en kyk en nie wil stadion toe gaan nie, as gevolg daarvan? Ja, dit is seker definitiewe effekte daarop. Maar ek dink, wat is dalk beter om te praat, hoekom het gebeur het, soos jy sê. As jy sonder AB de Villiers sit, en jy sit sonder 'n Faf du Plessis, en jy sit sonder 'n Rabarino T20 cricket, en jy sit sonder 'n Morne Morkel, en die ouens wat werklik waar jou roem is, dan gaan jy altyd sukkel. En dan een dag cricket, een of twee spelers gaan speel, een dag cricket sonder 'n Kohli en sonder 'n Shiki Dhawan, dan gaan hulle ook omtrent alles verloor. So, ongelukkig is daai individuele oefeninge, individuele entiteite binne in 'n eendagspan so bietjie 'n sterker entiteit as wat dit sal wees in 'n toetsspan. So nou is dit nie gevaarlik dan om op baie fokus spelers so hard op hulle te leen nie? Maar dit is tevens maar waaroor die spel gaan. My probleem is die fokus moet wees op ons jeug, die fokus moet wees op ons jong spelers wat na die volgende vlak toe moet gaan. Ons het 'n massiewe klomp spelers wat 'n uittog uit die land uit gehad het, wat kolpak rekeninge geteken het. Ons bestes in die kolflyste en ons bestes op die statistieke in die bowl afdelings is almal speel almal oor see cricket. Hulle is hiermee beskikbaar van Suid-Afrika. So ons jonger garde moet nou vinniger evolueer. Hulle moet nou vinniger aanpas, hulle moet nou vinniger na die volgende vlak toe gaan. En ons manne agter die skerms kritiseer so 'n bietjie die afrigting wat plaasvind in Suid-Afrika, want dit is deel van ons werk, maar daar is so 'n bietjie eerlikheid ook daarby. So nou, hoe moontlik is dit om vinnig te evolueer in cricket? Maklik. Jy moet net kundiges hê wat daai ouens na die volgende vlak toe vat. As AB de Villiers met sy kunde en sy tegniek en sy flair wat hy het, 'n jong speler onder sy flair kan neem en hom afrig, dan gaan hy ou net so goed wees. Maar ongelukkig is hy ons altyd beskikbaar. Ek wil nou net vra, het hy die tyd om iemand te mentor deur die proses? Ek dink is bitter moeilik vir alle ouens as hy wat nie met toets cricket speel nie. Hy is baie deel van die ouens mee nie. Maar Faf hulle moet die werk oorneem. Hulle moet maar die ondersteuning vir die afrigter gee om haar jong spelers vinniger te help. En ons afrigter, Otis Gibson, is nie sleg nie. Ek sal hom gekies het tussen 30 ouens met sy ondervinding. Oorlogste oor die wereld. So, ons hoop hy kry het reg. Ek gesels so klein bietjie verder later met jou oor cricket, want hierdie is wonderlik en ons mense is mal oor cricket en wil dit graag ondersteun en verstaan. So, ons vat dit bietjie verder later. Dankie. Hierna gesels Dawie met Wynand van Vuren van King Price Versekering. Is jy moeg om te sukkel met jou gewig? CSN sal jou help om daai vetjies vinnig, veilig, drasties en sonder oefening te verloor. CSN se produkte is 100% natuurlik en wetenskaplik geformuleer vir drastiese resultate. Kontak CSN vandag nog en doen weg met vet. Namens Sybilkul wil ek net sê baie dankie aan Ontbytsake vir uitstekende bemarkingsmateriaal wat ons saamgestel het en ongelooflike terugvoer wat ons gehad het. Aan ons kliënte, voornemende kliënte, wil ons graag vir hulle sê, daar is 'n aanvraag nog steeds vir die steenkool by Highveld Besigheidspark. Die mannetjie, Wynand van Vuren, hy is van King Price Versekering. Wynand, hierdie keer, goeiemôre en baie welkom. Dankie, Dawie. Jy's al ou bekende hier by ons. Julle vertel my almal julle laaste premies en die beste versekering wat julle het en die goeie dienslewering wat julle het. Julle het ons beloof dat ek soos 'n konings behandel sal word, né? Ja, jy het laas gesê, kyk, jy koop nie net prys op jou versekering nie. Jy soek diens. En dit is iets wat ons reg van die begin af besef het. As jy jouself wil differensieer in 'n belangrike mark soos hierdie, dan moet jy seker maak jy kan nie net die beste prys gee met 'n behoorlike produk nie, maar jou kliënt verwag diens. So elke raakpunt moet jy identifiseer en seker maak dat jy behandel daai kliënt, ons adverteer maklik koninklik en dan sit ons die druk op onsself. Dit is nie altyd so maklik as wat dit klink nie. Nou verduif my, wat doen julle? Wat doen julle om seker te maak dat ek daai koninklike diens kry? Weet jy, ons het 'n paar goed geleer in die 6 jaar wat King Price nou in die gang is en ek dink elke besigheid kan dit ondersoek. Die eerste belangrike punt is, mense maak die fout om te gaan kyk. So waar het ek kliënte teleurgestel? En dan probeer jy dit nou eers regstel in jou besigheid en in jou dienslewering. Dit is nie die beginpunt nie. Die beginpunt vir ons is, die mense wat jy aanstel. Is jy 100% seker, daai persoon het die potensiaal
om 'n kliënt koninklike behandeling te kan gee. En so daardie proses gee die mense nie die besigheidseienaars nie behoorlike aandag aan nie. As jy daai dienslewering vir jou kliënte wil gee, is die plig op jou om seker te gaan maak hy's behoorlik opgelei. Yeah. Jy het hom mooi uitgesoek. Dit help nie net hy die potensiaal en maar hy's 'n ongelukkige persoon. Hy moet die produk ken en dan skep ons daar, jy het nou al daar by ons gekuier, 'n omgewing wat ons so stimulerend as moontlik vir die mense maak. En dit is net gemik op een ding. Baie mense kom kuier daar by ons en sê hulle, "Wynand, maar hoekom spandeer jy al hierdie geld?" En om die plek so mooi en lekker en besig te maak, dan sê ons net vir een ding. Ons glo aan gesonde, gelukkige mense, want as jy dit het, 'n ou wat inkoop in jou besigheid en wat voel hy maak 'n verskil, dan is dit outomaties kom daai dienslewering weer op so. Jy sê dit maar reg, ek was al by julle gewees en ek was absoluut verstom gewees oor al hierdie goeders wat julle doen. Wat julle doen om julle werknemers gelukkig te maak daarso. En maar dit kos geld, al hierdie goed kos geld. Is dit daai geld, daai moeite werd? Dit is 'n goeie vraag. Weet jy wat, as ons nou gaan kyk na ons die mense wat bedank, soos die Engelsman sê, die staff turnover. Dit is belangrik want jy moet nuwe mense weer oplei. Dit is baie laer in vergelyking met die res van die industrie by ons. Die mense is gelukkig om daar te werk. So daar is 'n groot besparing. En dan op jou kliëntediens soos ek gesê, daar is 'n groot besparing. Siekverlof. Mense hou daarvan om by die werk te wees. So dit is om een of ander rede is ons werkers net nie so siek soos by die kompetisie nie. En dit maak jou dat jy meer effektief in die besigheid kan wees. Weet jy, en dan natuurlik nog 'n ding, dit is alles goed en wel jou eie mense waaroor jy beheer het, dat hulle goeie diens lewer en dat jy hulle gelukkig hou en daai tipe van goed, maar jy werk met ander diensverskaffers ook. Hoe weet jy dat die paneelklopper byvoorbeeld 'n soortgelyke tipe van kwaliteit diens gaan lewer? Kyk, dit maak het nog soveel moeiliker, want nou, jy het baie directe beheer oor wat in jou kantore en met jou eie mense gebeur, maar nou het jy diensverskaffers nodig, en 'n ou wat sy kar pas gestamp het, is nie gelukkig nie, jy weet. So, nou moet jy seker maak, ons het by King Price het ons besluit van die begin af, nie enige paneelklopper kan in ons karre werk nie. Jy word fyn uitgekies, presies dieselfde soos met ons werknemers. Ons weet dat daardie ouens geakkrediteer om jou spesifieke kar reg te maak, want as ek my kar in 'n paneelklopper se hande gee, wil ek hom terug hê in presies dieselfde kondisie wat hy was. Yeah. En dit is wat ons beloof aan ons kliënte. So ons kies hulle baie fyn en maak seker hy kan vir die kliënt ook daai koninklike behandeling gee. Wynand van Vieren, King Price van King Price Versekering, die man van die mannetjie. En ek moet vir julle een ding sê, dankie dat jy weer draai gemaak het. Groot plesier. Ek moet vir julle een ding sê, ek nou hoeveel keer het ek gesê, dis nie nodig om al hierdie wette en goeders te maak nie. Hier is 'n voorbeeld. Daar is nie minimum wetgewing om mense gelukkig by die werk te maak byvoorbeeld nie, maar dit maak besigheid sin. Ons het nie hierdie wette nodig nie. Die mark sal dit uitsort. Jan Arm van DNA by ons projekbestuurder Ingrid Bradfield uit waar sy haar volgende sake fokus wil doen. Die baby is reis, geloof ons elke persoon het 'n doel op aarde. En het is lekker om te weet dat ons deel is van een hele paar glimlagte wat daar buite is. Dit gaan nie net oor die estese, die mooi, die glamour nie. Dit gaan daaroor om te weet dat ons het mense gehelp. Ons het mense wat probleme wat hulle nie eers geweet het hulle het nie, help regmaak. Hierdie is vir almal. Dit is vir die besigheidsman, die besigheidsvrou, die boer, die vrou by die huis. Dit is dalk vir jou. In net een sessie sit Dr. Frik en sy span weer die sprankel in enige glimlag. Vir meer inligting besoek bcds.co.za of skakel 018-290-5007. Om uit te vind van 'n volgende sake fokus Ingrid Bradfield wat saam met ons kuier. Ingrid, goeiemôre. Dankie. Ek wil sê eet hom soos 'n mielie want ek het iets gehoor dat jy jou volgende fokus iets te doen met die mielies. Vertel ons daarvan. Daar sê ons gaan in die mielie driehoek gaan kuier wat alom bekend staan as Kroonstad, Viljoenskroon en Botawel. So ons wil ook 'n beroep maak op besighede in daai area. Dis 'n unieke geleentheid om jou stalletjie te kom promoveer in die vir die Nampo fees ook. So boere en besighede in daai kontry wat betrokke is by Nampo kan ons gerus kontak om voor die tyd te kom adverteer. Ek seker daar is baie boere en besighede wat geïnteresseerd gaan wees. Wanneer is jy in die Mielie driehoek en wanneer word die program uitgesaai? Ja. Ek is daar van die 27ste tot die 7de Maart, 27 Februarie tot 7 Maart.
En wanneer is die program op lig? Excuse, op die 5de Mei, so hulle kan ons gerus kontak so gauw as moontlik. Goeie maand Mei, ek hoor dit. Oulike mense word gebore in Mei, maar kom ons los dit daar. Hoe kan belangstellende besighede jou kontak om deel te word van die program? Ja, altyd belangrik, kontak ons op 'n e-pos adres wat op die skerm verskyn of 'n selfoon. Verkieslik ook e-pos, want dit ons al die kontak besonderhede byderhand om weer te kan reageer daarop. Uitstekend. Geniet jou tripje daar naar die Mili driehoek toe. Dankie. Stuur groete van ontbijtsake af en ons sien uit om naar die fokus te kyk. Dankie, Janarum. Nou ja, onthou, as jy wil deelneem aan 'n sakefokus op ontbijtsake, maak seker, jy werk slegs deur middel van ons projekbestuurders. Daar is mense daar buite wat onder ons naam ligtheid verkoop, maar niks met ons te doen het nie, so wees maar versigtig. Julle ken hulle reeds, hulle is altyd hier op die program en julle kan hulle name en kontakbesonderhede alles op ons webwerf kry. Nou is het tyd vir die boekfokus. Equestra Flexi Fleet is jou totale kommersiële vloedbestuuroplossing. Hulle vervoer waarde vir hul kliënte. Ontbytsake se webwerf wil jou lewe makliker maak. Daarom is die kontakbesonderhede van al ons programdeelnemers wat weekliks op Ontbytsake te sien is, ook beskikbaar op ons webwerf. Klik net op Sakefokus. En welkom by Lees en Geniet. Ek het vandag hierdie roman Tussen Vriende geskryf deur Derek van der Walt. Nou hierdie lekker leesboek vertel die storie van die wel en die wee van drie paartjies in hulle 50s, ouerige mense, wat al jare lank in dieselfde vriendekring is in Pretoria bly. Dis nou hulle, dis ek en jy amper dieselfde. Dink jy nie so nie? En is presies 'n lewensgetrou geskryf met al die dramas wat oor op pad kom en die geheime en so aan en so aan. Al die goeders wat vriende met mekaar deel. Nou, ek wonder as al nou goeders skryf oor my en jou. En nou, ek weet daar's 'n paar dinge wat ek van jou weet wat ek nie dink mense behoort te weet van hoofstukke en dit is op nasionale TV. Hoofstukke vol. Jy kan ook. Ek het vandag hier my foto's van jou. Man, jy dink aan Margaret. Ek het vandag hierdie boek Maalvleis geskryf deur Karen Hart. In die boek deel Karen meer as 100 heerlike maalvleisresepte. Sy begin by hoe jy jou eie maalvleis kan maak, basiese frikadelle en dan gee sy 'n verskeidenheid resepte vir piknikbederfies, pasta geregte, pastye en 'n groot verskeidenheid burgers met 'n hele arsenaal spesery mengsels vir jou koskas. Help sy jou om met die afskeepkind van die vleisfamilie iets spesiaals op te tower. My boek vandag is 'n verskriklike dik boek, baie dik boek. Waarom mans altyd reg is en ander onnooselede. Geskryf deur Andrei Leroux. Dit so begin, goed begin. Ja, waarom mans begin en daar voeter en alles op. Ja. Die boek bevat van die laaste en skreeusnaakse rubrieke wat Andrei Leroux vir Sari geskryf het. Wat is dit met vrouens en al ewig inkopies doen? En hoekom wil mans nooit dokter toe gaan nie? En vir wat moet 'n mansmens dan nou 'n huweliksherdenking onthou? Dit is 'n uitstekende vraag. Ek moet sê ek het 'n mooi doktertjie hoor. Met die jongste bundel stories kry mense opnuut lag vir die hemelsbreë verskille tussen mans en vrouens. En waarom die liefde steeds blind is. Het jy nou gesels, Louise, met Frans Kronje? O, jy is dan stupid. Dit is nou fun. Die musiekfees in die dorp waar musiek praat word gehou op 3 Maart by Carnival City in Brakpan. Kaartjies is beskikbaar by Campio Ticket. 'n Genealogie dag vind plaas op 10 Maart by die Woordfees in Stellenbosch. As jy hierin belangstel in inligting soek, skakel vir Isabel. Die Durbanville plaasfees word gehou op 10 Maart by die Diemersdal Wynlandgoed. Vir meer besonderhede kontak Ilse. Die Vrystaat Wolkwekers en Rooi Vleisprodusente Organisasie se streeksvergadering word op 15 Maart in Botawil gehou. Die kontakpersoon is Hannelie. Die Morgenson Landbou Hoërskool hou matriekreunie vir hulle klas van 1968 op 20 April. As jy dit wil bywoon, laat weet vir Hester. En laastens is al Hoërskool Brandwag in Benoni se Kaapse reunie vir alle leerlinge van 1970 tot 75 op 12 Mei by die Stellenrust Wynlandgoed in Stellenbosch. Die kalender met volledige kontakbesonderhede is ook beskikbaar op ons webwerf.
Dit is Nationale Lewensdoelweek vanaf 2 tot 10 maart. Frans Kroneree het reeds 2 boeken geschreven en zijn nietste boek getiteld Ontdek Jou Levensdoel is nou in boekwinkels. Om uit te vinden waarom een doelgerichte leven zo belangrijk is, heeft ons Frans atelier toegenooi. Frans, baie welkom hier bij ons Buitsake. Morgen, Lewis. Lekker om jou hier te heen. Ja, dat is eerlijk. Wat is die Levensdoelveldtocht en Nationale Lewensdoelweek? Het is voor mij zo hartseer wanneer ik kijk hoeveel mensen van mijn vrienden en familie en mensen om mij niet eindelijk weet waarom ze bestaan. Nie, waar behoort hulle in, wat hulle doel in die leven is. Nie, en hulle werk maar net of gaan net aan. En ik heb een passie daarvoor ontwikkeld, zeker omtrent so 20 jaar geleden toen ik mijn eigen doel uitgevind het in die leven. Mijn eigen doel is om stories te vertellen. Het maakt al die verschil wanneer je dit weet. En ek glo die Here het elkeen van ons geskapen met een specifieke stel talente en met specifieke stel passies wat jouw levensdoel bepaalt. En als jij jouw levensdoel vervul en ek myne vervul, dan is die gemeenschap om ons soveel beter af. Ek stem daar. Waarom denk je was het nodig voor een boek met die naam Ontdek Jou Levensdoel wat ik nou hier bij mij heet? En dan ook nog je nieuwe rolprint The Roar waar we zo klein beetje later gaan gesels oor hierdie thema. Want ik denk daar is soveel boeken wat goed is en soveel verschillende cursussen wat mens kan doen oor levensdoel. So ek wil nou nie sê hierdie is die beste of enig iets nie, maar ek het een klomp van my stories gevat uit my eie lewe uit en het samen in een boek gesit wat lekker praktisch en op een lekker makkelijke manier vir jou kan help om jou eie levensdoel uit te vind. En dan het ons nou die boek saam met ons nieuwe fliek The Roar, wat nou volgende week, wat nou die 2 maart vrygestel word, saamgebindel in die Nationale Lewensdoelweek, wat ons dan van die 2 tot die 10 maart baie sterk na skole, kerke, organisaties toe wil, raak net betrokke en begin vir mense te help, zodat hulle weet wat is hulle levensdoel. Ja, so hoe kan ons inligting kry en daarby inskakel? As jy gaan na thepurposecampaign.com, dan is dit die beste plek om voor te kyk, so thepurposecampaign.com, sal vir jou heel wat meer inlichting gee en ook ons kontakbesonderhede en hoe om met ons te gesels. Ja, so is daar enige gedachte om in die toekomst op die levensdoelbewustmaking aksie en Nationale Lewensdoelweek voort te bou? Ja, dit sal fantastisch wees as ons nou een platform kan skep en dan oor die volgende paar maanden of jaar miskien stories kan terughoor van mense wat in hierdie tyd regtig erns gemaak het met wat is hulle levensdoel en die gemeenskap om hulle begin verander het. En daarom wil ons dit elke jaar nog groter en groter groei, meer organisaties, meer skole en kerke betrokke kry by die veldtog. Frans, wat is de Faithful Hub Africa op Facebook en hoe skakel dit in met wat gebeur tydens Nationale Lewensdoelweek? Ek het ook een passie daarvoor om te sien dat christelike flieks wat wereldwijd gemaakt word tot hulle regkom in Afrika, baie keer kom maar baie goeie flieks in en dan weet die mense nie regtig daarvan nie. So, ons het hierdie platform geskep op Facebook, Twitter, Instagram, sodat mense so intoe kan gaan en kan uitvind wat er films inkom in Suid-Afrika en waaroor het gaan. En ek is bevoorreg om gereeld Amerika toe te gaan en daar is ek in kontak met die Christen fliekmakers wereldwijd. So ons bemoedig mense, maar net gaan na ons Facebook page toe en daar kan jy uitvind wat van die flieks nou wys en wat flieks gaan nog kom. En natuurlijk is dat, ons weet van Afrikaanse flieks, dat dat so groot opbloei in die industrie was, beoog jy dan om dit aan te wakker, bij ons dat een groter Christenfilm focus ook is? Ja, my eie flieks wat ek maak is nie Afrikaans, alhoewel meeste van ons acteurs Afrikaanse acteurs is, want ons wil graag ons flieks wereldwijd uitkry in Amerika en in die ander lande, absoluut. So ons maak ons flieks in Engels. Ja. Maar ek denk wat lekker is van ons flieks is dit, ons is bezig om regtig die Suid-Afrikaanse filmindustrie te stimuleer en uit te kry is baie lekker wanneer ek in Amerika kom en ons soveel complimente vir ons gee oor die kwaliteit van ons acteurs en die kwaliteit van ons bemanning wat flieks maak in Suid-Afrika. Nee, ons het een geweldige rijkdomie. So ons gaat nou, dit was nou Frans Kroneree die skrywer. Ons kyk nou na die lokprent van sy nuwe fliek The Roar, wat ons nou van gepraat het. En dan gesels ons verder met Frans Kroneree, die vervaardigende regisseur van die nuwe Suid-Afrikaanse fliek. You are a rhino. And this horn is your talent. But you've got poachers coming after you, trying to take a gift away. Just! This March brings you the new life-changing Frans Kroneree movie, The Roar. Starring Elmarie Dupria, Heinz Winkler, Greg Creek, and more. Find your roar this National Purpose Week and experience this epic adventure faith film nationwide in a cinema near you. Visit thepurposecampaign.com and check out @faithfilmhub.
and both anyway, because she knew she was made for such a time as this. That's why you've got to protect yourself from the poachers. But how do I do that? No! By listening to the lion. The Roar. 2nd of March, 2018. Coming to a cinema near you. So what's your purpose in life? Who are you? Sjoe, dit is nou regtig waar 'n lokpret wat op internationale vlak kan kers vashou. Ja, ons is baie opgewonde. Ons het 3 Amerikaanse akteurs ook saam met ons Suid-Afrikaanse akteurs betrokke gehad. Ons het in New York afgeneem, ons het in die Bosveld afgeneem, aan die Waterberge, en dit is asemrowend mooi. Dit is so mooi daar. Dit is natuurlik maklik om 'n mooi fliek te maak wanneer jy daar afneem. Absoluut. En en ons wou baie graag lekker aksie inbring hierdie keer. So ons het 'n paar lekker fight scenes daarin, as AK-47s en Lemetfords en en Leo is ook sommer in die fliek ook in. Wat is die kernboodskap van The Roar? Die hoofboodskap is om jou lewensdoel te ontdek, soos wat ons nou gesê het, soos oor die boek ook gepraat het. Ons wil graag hê dat wanneer mense wegstap van die fliek af, dat hulle regtig dink oor wat hulle doel in die lewe is. En is lekker, ons het nou al die fliek heelwat by 'n paar mense geskreen landwyd, en ons kan sien dat die boodskap sterk oorkom. So hoe om jou lewensdoel te ontdek is die kernboodskap. Maar saam met dit het ons dan so 'n paar ander temas ook, soos renosterstroping en weeskinders wat ons saam inbou in die tema, en terwyl ons lekker aksie het. So wat is van die vernaamste akteurs? Ek meen, ek ken nou 'n paar mense daar herken, wat van volgende naweek af op die Silverdoek te sien kan wees. Die herkenbare akteurs is Almarie de Pre, wat vir die eerste keer in 'n fliek speel in Suid-Afrika, en sy het baie mooi oorgekom. Heinz Winkler, Greg Kriek, wat in ons vorige prent Bond to Winnock die hoofakteur was, en hy was nou al in 'n paar flieks saam met soos Morgan Freeman en allemaal uit. Hy is regtig besig om baie bekend te raak wêreldwyd ook. En dan het ons Eugene Kumbanyuma, wat in District 9 gespeel het, en dan Tori Martin, Shalanda Lacombe, 2 Amerikaanse akteurs wat baie goed oorgekom het. Sjoe. Wat is die les wat ons allemaal uit 'n fliek soos The Roar kan leer, en wie dink jy moet dit sien? Ek dink dis vir jonk en oud. Ek dink toe ons begin het met die lewensdoel veldtog, het ek gedink dis dalk meer vir jong mense, maar weet jy wat, soos ons veldtog aangaan, kom ek agter my vriende wat 50 jaar oud is en selfs ouer of 40 jaar oud is, het baie van hulle ook nie benul wat hulle doel is in die lewe nie. So ek dink dit is vir hulle ook belangrik. Plus, daar's 'n baie goeie pa-dogter verhouding in die fliek. So ek dink dit is belangrik vir ouers en kinders om saam te kyk. En alhoewel daar lekker aksie is, die ouderdomsbeperking is slegs 7 tot 8 jaar. So jy kan jou jonger kinders ook saamvat. Oh, wonderlik. So dit begin volgende Vrydag by Sterk in die Kort Theaters en van die New Metros. Hoekom is dit belangrik kykers veral oor daai eerste naweek en dan die nasionale week hierdie fliek moet sien? Dis vir ons bitter belangrik dat mense in die eerste naweek ons flieks ondersteun. So wanneer jy 'n passie het vir die tipe flieks wat ons maak, soos wat ons nou Faith Like Potatoes en die fliek oor Hansie en so gemaak het, as jy daai eerste naweek goed ondersteun, dan speel die fliek vir 'n hele paar weke. Maar die kans is, daar as die eerste naweek nie goed is nie, dat Sterk in die Kort en New Metro die film ophou wys. Ook natuurlik, hoe meer mense die eerste naweek gaan, hoe meer van 'n buzz word daar saam met dit gedoen. So dan help dit dat meer mense nog die flieks kyk, en dan maak ons regtig 'n groot verskil in Suid-Afrika. Word daar voorsiening gemaak vir mense wat in groter groepe saam die fliek wil sien? Ja, definitief. As jy meer as 20 mense van, dan kry jy lekker afslag, en jy kan ons kontak op bookings@globalcreativefilms.com. En ons sal vir julle help by beide New Metro en Sterk in die Kort om daai besprekings te kan maak. En dit help ons natuurlik ook baie wanneer julle dit doen. Absoluut. En jy het wel genoem van Faith Like Potatoes en Hansie en dan Born to Win en Baroudeer wat jy gedoen het. Ja, dit is fantasties. Dit is nou 11 jaar vanaf ons Faith Like Potatoes vrygestel het. En weet jy wat, daar is nou al 400 miljoen mense wat daai fliek gesien het wêreldwyd in 17 tale. So dit is wonderlik dat 'n fliek wat in Suid-Afrika gemaak is, so groot impak wêreldwyd kan hê. Weet jy, dit was my baie lekker met jou vandag te gesels, en hierdie is 'n absolute broodnoodsaaklike veral in ons samelewing vandag, en ek wens jou baie sterkte toe met die nasionale week, al die bewusmakingsveldtogte, en definitief met The Roar. Baie dankie, Louise. Onthou, hierdie fliek begin Vrydag 2 Maart, so gaan kyk asseblief gerus. Hierna gee ons pryse weg wat Frans vir ons saamgebring het, en ons maak verlede week se wenners bekend. Ontbytsake se projekbestuurder Ingrid Bradfield wil 'n sake fokus in die Millie-driehoek van Suid-Afrika in die dorpe Kroonstad, Botawil en Viljoenskroon doen. Soos jy sakeienaar van daar is, kontak vir Ingrid. Dit word uitgesaai op 5 Mei. Twee mense
mense kan elk een van Frans en Niets te boek ontdek jou levensdoel wen. Om in te skryf, SMS jou naam, adres en die woorde The Roar is in Engelse, na 34004. Die sluitingsdatum is donderdag 1 maart. Doe dit weer? Nee, een keer was genoeg. Nou, ons het verlede week van Liane en my Senietsies iets weggegee. Die wenners daarvan is Marinda Willemse, André Broeksma, Keith Koffie, Renee Gunter en Hendriku van der Westhuizen. Baie geluk. En dan het ons ook vir die, nee, wacht, ek wil hier gooi. Het is een verskrikke, belangrike bottel wijn, ek moet hem vast voor jy omvat. Dis vir iemand. En dan het ons ook verlede week twee gesogte bottels wijn, die Spier 21 Gables Chenin Blanc 2015 weggegee. Die besondere Chenin Blanc het verlede jaar dubbel goud by die Veritas toekennings gekry en uit 1638 wijne is het ook as topwijn aangewys deur die gesogte Vertex toekenning in te palm. En die wenner daarvan is Elise Scoombie van Alberton. Geniet het, Elise. En je kan zien, David wil hierdie botteltjie bitter graag hier onder sy blad die wegvat. Je bent er stadig drink, want ek is skrik baie werd. En ek het een paar slikjes gevat, terwijl ek boorsvoet, so dit is bitter lekker. Oor na ons kok. Hiermee rooi jurkie. Kies canola. Kies jou gezondheid. Kijk uit vir B-Well's wye reeks canola producten en kwaliteit olijfolies. Spier's 21 Gables Pinotage 2014 smaak heerlik saam met verouderde biefstuk, wildsvleis, lam en volstruisgeregte. Ik sê altijd vir mense, onthou om die pan waarin jy jou vleis gebraai het te gebruik vir die saus, want al die lekkerte lê in die pan. So hierin het ek nou klompie, ek het exotiese sampioene gebruik. Jy kan gewone bruin sampioene of wittekies gebruik, fijn gesny, saam met ui, een bietjie soteer. Nou die lekkerte van so julle reeks olies is om uit te kan soek wat jy moet gebruik. Ek het so klein bietjie knoffelolie en van hulle soteerolie gebruik, van B-Well's canola olie, het ek gebruik in die pan, omdat ek op hoë hitte werk en dan gaan ek lekker boter insit nog vir ekstra geur. Hierdie sampioene gaan ek net nou gebruik. Dan as bykossies vandag gaan ek my aardappeltjies met parmesaankaas bietjie onder die rooster sit saam met hierdie vleis wanneer ek om my laaste keer net 'n bietjie gaan rooster. Om die saus verder te neem, gaan ek met die swart bier die stout. Die woord stout kom daarvandaan dat dit 'n sterker bier is. So stout is moes in Engels, jy kry 'n stout farmer, baie sterk plaasboer. Nou dit is waar die woord vandaan kom, bietjie van dit daarby en ek gaan toch 'n klein bietjie rooi wijn bysit, want ek wil hierdie 'n rooi wijn gebaseerde saus hê, maar daardie swart bier gaan vir my ander dimensie gee. As hy vir jou bitter smaak, hoe balanseer jy bitter met 'n klein bietjie sout? Ek kan altyd so bietjie sout bysit en dan gaan hy daai bitter naderhand balanseer. Nou my sout vandag kom van hierdie aftreksel jelly, of ekskuus as ek so ek het te verkoue, my kop is dof. Ek gaan van die aftreksel jelly bysit en as dit mooi ingesmelt het, gaan ek alles net lekker reduseer en daar het ons heerlike bruin sampioensaus met 'n bietjie rooi wyn en vandag 'n bietjie bier en dit is genoem 'n chasseur saus, klassieke Franse saus. Maar nou gaan ek eers verder met die program. Ons kyk na so 'n stukkie van miele, ons ander borge en dan gaan die program eers verder loop. Miele bring jy nog meer plezierige gerief met sy twee nuwe CM7 koffiemachine wat tot 16 types koffie en 4 soorte thee voorsien. 'N verskeidenheid van warm drankies met die druk van 'n knoppie. Dit is maklik om te gebruik, skoon te hou en te programmeer. Higienies en volkome verstelbaar volgens individuele smaak. Vir 'n voller aroma, wyeer keuse, beter smaak en groter koffie en thee plezier. Miele CM7 koffiemachine. Gesels nou verder met Fanny oor cricket. Fanny, daar is ouers wat nou hier kyk, wie se kinders cricket speel by die skool. Bitter duur sport, moet ek byvoeg. Jy kan maar een byvoeglike naamwoord gebruik as jy dit sê. Nee, ek bitter is goed genoeg vir ontbyt televisie. Hoe lank vat dit om 'n goeie cricketspeler te word? Ek dink in die eerste plek, op skoolvlak is daar wonderlike mediums, in die africhters, in die nette en alles wat gepaard gaan daarmee. Maar ongelukkig gaan jou beter cricketskole, die ouers wat bereid is om 'n paar sente te spandeer vir privaat africhting, kry die kind op 'n vlak wat hy kan begin presteer. Dit is 'n sterk tegniese sport soos tennis. Dis die swem wat jy net repeteer en so 'n bietjie wetenskap toepas nie. En dan is die groot keuse natuurlik,
na matriek. Want met die type extra mobilisering wat plaasvind, of wil ek amper sê, die vinniger evaluering wat die kind kry deur extra oefeninge te doen, selfs extra klasse in die akademiese wêreld, gee die kind 'n geleentheid om na die volgende vlakte te gaan. En nou moet jy keuse maak na skool. Gaan swaar die kind, bly agter, probeer by tersiêre inrigting dit doen, gaan hy na akademie toe vir voltydse cricket afrigting. Dit is 'n baie moeilike keuse. Is daar akademiese voltydse cricket afrigting? Ja, daar is sterk akademies. Elke provinsie het 2-3 akademies, party het meer as dit selfs. Selfs in die private wêreld is dit 'n goeie besigheidsmodel. Maar die realiteit is, elke akademie, rugby, cricket, golf, tennis, maak nie saak wat dit het 'n spesifieke tydperk wat jy moet deurgaan voordat jy in die professionele wêreld kan inkom. Cricketsin is ongelukkig 4 jaar, skat ek, wat het jou gaan vat om regtig deur te breek in die sisteme in en van daar af dan natuurlik geld te maak. En die groot fout wat die mense maak, hulle stuur hulle vir 1 jaar na cricket akademie toe. Die kind is in sy groeijare op 17, 18 jaar, hy is nog nie uitgegroei nie. Hy kan nie dieselfde oefeninge doen wat die ooms doen hierso op 25 en 30 nie en dan hou het hom agter in na 'n jaar, dan sê hulle hy het nog nie gemaak en haal hom uit dan gaan swat hy of hy gaan begin werk. Dit is ongelukkig 'n langer program en dit is waar die geld inkom. Dis oef ja. So dit maak dit dan nou redelike elite sport ook. Ja, mense Ja, mense met jou sterk checkie wat jy verdien elke maand, gaan daai tipe ding nou bekostig. O, jy snaaks. Ek sal nou weer begin spaar as my kind dink aan om cricket te speel. So dit maak dan nou sin dat iemand soos Heinrich Klaassen nou eers gesien word. Heinrich Klaassen, 2 jaar terug al op BVP, het ek gesê, is hy goed genoeg. Hy is goed genoeg om te speel, hy moet in die systeem inkom, so vinnig as moontlik. Maar baie keer is daar dinamikas wat jou uithou. Jy speel in Suid-Afrika A-vlak, daar is dalk 'n ander paaltjie wagter wat die instaan paaltjie wagter vir Quinton de Kock is, hy sukkel om daar in te kom, maar toe hy nou eers begin deurbreek het met Quinton se besering, het hy kans gekry. En weet wat is die realiteit? Die geld wat gemaak kan word. Ek dink, Heinrich Klaassen het om in die laaste 2 wester op die Wanderers en op Centurion van 'n 300-400 000 rand se inkomste 'n jaar gevat, na 20 miljoen rand se inkomste per jaar toe. Verskoon my van 300 na 20. Ek is amper seker daarvan. Ek beter vir Dawie vra wat is die return on investment op daai want dan sal 'n ouer mos beslis hy geldjies insit. Absoluut. Nou as jy kyk wat AB en die manne verdien is groot geld. Is werklik 'n groot geld en hy het homself nou in 'n IPL kontrak ingespeel. As daar 'n bestering gaan kom, gaan een van die Indiese spanne om opraap vir 2 miljoen dollar, 3 miljoen dollars. Ek sal graag wil sien wat dit gaan werd wees. Goed, so daar sê Fanie nou vir julle dames by die huis, na watter gade julle moet mik, dokters, nie meer so baie in die cricketspelers, die IPL cricketspelers. Ek is van die mark af, so ek wens vir julle alle sterkte toe. Hierna is die tyd vir die sake fokus. In ons sake fokus vandag kyk ons na besighede wat suksesvol handel dryf of as konsessies of as ondersteuningsnetwerk vir kleiner sakebedrywighede soos konsessies. Een daarvan is Innovative Solutions Group. Ons kyk nou wat hulle vir besighede kan doen en daarna gesels Dawie met Thuis van Sail van The Franchise Company. Innovative Solutions Group in Fairy Glen, Pretoria is 'n markleier met betrekking tot die uitkontraktering van besighede. Die groep bied uitgekontrakteerde dienste op die terreine van personeel, finansies en administrasie, sowel as breedgebaseerde swart ekonomiese bemagtiging. Dink ons het 'n dienslewering, 'n metode wat tweede staan vir niemand nie. Ons glo daaraan dat daar nie in besigheid tot besigheid strategie, ek dink so sleg die ekonomie is nie. Maatskappye gaan altyd dienste nodig het om te oorleef. Ons maak dit altyd seker dat ons die diensverskaffer is wat gekies word, tot al is daar 'n slegte ekonomie aan die gang in die land. In die eerste plek is kliëntediens vir ons baie belangrik en ons word geken aan ons hoë standaarde. Van daar af infiltreer ons dan absoluut daai maatskappy se operasies en dag-tot-dag aktiwiteite met alle vlakke van ons personeel. Innovative Solutions Group se klein sake oplossings optimiseer kostedoeltreffendheid by hul kliënte wat reuse besparings meebring. En Thuis van Sail, uitvoerende hoof en stigterslid van The Franchise Company. Thuis, goeiemôre, baie welkom. Dankie Dawie, lekker om hier by julle te wees. Ek sê vir jou, dit is my baie lekker altyd om te praat met iemand wat uitvoerende hoof en veral 'n stigterslid is van 'n besigheid. Nou, wat is The Franchise Company en watter entiteite word deur die Franchise Company bestuur?
Dankie Dawie vir die geleentheid en het is lekker om hier by julle te wees. En die franchise co was al geregistreerd in 2008. Ons is hierdie jaar al 10 jaar in die bedrijf. Wow. Ons beweeg maar in die spasie van private equity, soos wat die Engelsman sal sê. Ons is Safco geregistreerd ook en ons werk met een bateklasse wat in die franchising industrie is en ons bestuur ook dan ook namens franchisees, maar ook ons eie bateklas in die kidskosbedrijf, die restauranteringsbedrijf en so ook bekend retail, speciality retail en so voort. Ja. Daar is nou een nieuwe ding, nou, en dit is een groot beleggingsgeleentheid wat die staat eindelijk geskep is, die sogenaamde 12 Ja, dis korrek. Of die 12 J's, soos dit ook bekend staan. Nou, wat sy spesifieke voordele is daar vir 'n belegger om in 'n 12 J goedgekeurde fonds byvoorbeeld te belê? Ek dink ja, die in die mark op hierdie stadium, die 12 J is baie bekend vir die belasting opbrengs wat jy saam met jou beleggingskapitaal kan maak. Nommer 1, soos 'n persoon wat byvoorbeeld in 'n 40 of selfs 'n 45 belastingskaal is, kan hy sy totale inkomstebelasting gedeelte wat in sy persentasiegroep val, kan hy dan ook teen sy belegging terugeis. Soos in jou traditionele type van beleggings wat jy kry aan die tyde wat jy ook kan terugeis aan die einde van jou belastingjaar, selfs ook mediese fondse, maar nou kan jy selfs ook 'n gedeelte van jou belegging terugeis. En dit is waar die 12 jaar spasie ingekom het sedert 2009. Dit was nie regtig waar so 'n groot in die mark gewees sedert 2014, en as omtrent 100 fondse beskikbaar, maar ek dink ja, een mens moet gaan kyk waar ek my geld gaan plaas, en nommer 1 is waar gaan ek gemoedsrus kry. En natuurlijk is al klomp fondse waarvan ek kan selekteer, maar dan moet ek gaan kyk jou batebestuurders, hoeveel jaar ondervinding het hulle, hoe lang is hulle in die bedrijf, hoe veilig is my kapitaal, en dan kan ek besluit maak van wat se 12 jaar fonds ek kan gebruik maak voor, en natuurlijk, jy weet, die SARS initiatief wat achter het staan, en is ook baie streng gereguleerd. Het is FSB gereguleerd en SARS gereguleerd. Ja, en dus eweskielik is dit verskrikkelijk gewild, jy weet, allemaal wil daarmee doen nog. Wat is die type van opbrengse praat die mense? Wat is die soort van tydraamwerk praat die mense? Kyk, as die ou gaan kyk, dit is een traditionele 5 jaar belegging, as hy die totale opbrengs verlees, so jy moet hou vir 5 jaar. Ons specifieke 12 jaar fonds het 8.5% opbrengs per jaar, wat dan per maand ook uitbetaal, en natuurlijk op die aandeelprys wat aangekoop word, kyk hy conservatief na tussen 2 en 4% opbrengs. So jy kyk wat trend na as 12% binnen die fonds self, maar dan is jy ook terugwerkend maak die belasting voordeel wat jy daar kan kry, is jy in die topskal gaan, dat jy tot en met 21% per jaar kan verdien uit die 12 jaar fonds. Ja, as een volg van die hele combinatie van belastings. Ja, dit is correct. So wie kan enig iemand naam belê? Enig iemand wat geregistreerde belastingnommer het, wat een Suid-Afrikaner is, kan naam belê, trust kan naam belê, Suid-Afrikaanse trust, so doen die ook maatskapie, Suid-Afrikaanse maatskapie kan ook naam belê. Is daar een soort van een minimum bedrag van toepassing is, en is daar een soort van een periode wat hierdie ding van toepassing is? Ja, het is een 5 jaar belegging tegen een minimum van 200.000. Ons maak om juist 200.000 vir jou laagste belasting inner wat omtrent 18% is. So jou 200.000 is jou minimum. En snaaks genoeg, Suid-Afrika is een van die 12 jaar mense wat nie een limiet het op die bedrag wat jy kan inplaas. Wat hoogerheid aan betref. So daar is geen manier, ek nie weet, daar is geen limiet nie. Maar dit is baie interessant, dit is een van die initiatieven van die owerhede se kant af, van die poging om hierdie ekonomie in die gang te kry, en dan sogenaamde private equiteit geleend hierdie data. Thys van Sail, hy is die uitvoerende hoof en stichterslid van Franchise Company. Baie dankie dat jy vir oggend. Baie dankie, Dawie. Waardeer dit. Ons kyk nou na Body 20, een voorbeeld van een suksesvolle konsessie besigheid. En daarna gesels Eloise met die mense van Body 20. Ons gaan verder met konsessie besighede, gesels met Albertus, Bertus, ek ken jou as Bertus. Yes. Wonderlik, Bertus Albertus en Alzaan, die twee. Bertus, ek ga sommer met jou afskop. Waarvan af kom die Body 20 concept en hoekom het julle besluit om het een franchise te maak? Wel, weet jy, typisch soos elke technologie besigheid begin het, eindelijk in my braaikamer begin. My meisie toe het vir my gesê, luister, koos, spendeer so baie geld op een oefen
instrument, so te sê. En ek het die visie gesien, jy weet die eerste keer toe ek 'n sessie gedoen het en tegnologie gesien het, saam met die liggaam kombineer, het ek die toekoms gesien. Jy weet, ek het gesien dat mense 'n professionele kwaliteit workout kan doen en as 'n professionele trainer myself, jy weet, ek sien die fitness industrie en die bodybuilding industrie al my lewe, het ek 'n toekoms gesien waar tegnologie training en kwaliteit training vorentoe kan bring. Jy weet, so ek het in my garage begin en garage my braaikamer en my kliënt het eventueel seker 'n maand in vir my gesê, weet jy wat, jy moet vir jou plek oopmaak, jy gaan fantasties doen. En so ek het nooit eintlik gesien as 'n franchise besigheid nie. Ek was passievol oor die diens self. Ek was passievol om my jy weet die ervaring te deel met ander kliënte. En ek dink deur dit, ek wil my eerste franchise was kliënte, members van my. So ja, ek het nie regtig gesien as 'n franchise produk nie, alhoewel ek geweet het ek wil die wêreld impak met wat ek doen. Ja. Jy weet, so ek dink ja, franchising was self 'n extension van my passie om mense te dien. Ja. En dit nooit eintlik verander nie. Eintlik franchising is maar weer eens ook dieselfde, nê, maar jy dien hulle net op 'n ander vlak. Absoluut. As dan so wat dra die meeste by tot die Body 20 franchise sukses? Kyk, ek dink daar is talle faktore, Louise, maar ek dink die grondslag wat ons het is baie belangrik. Franchising is 'n fantastiese meganisme om die ekonomie te stimuleer. Tans dra franchising tot 14% toe van ons bruto binnelandse produk. En dit gekombineer met die fiksheidsindustrie. Baie interessant dat die fiksheidsindustrie op 'n subskripsie tipe basis oor die 13 biljoen rand in Suid-Afrika werds op die oomblik en in omset elke jaar. Dit is 2016 en het ons voorspel wat ten minste 15% groei vir 2017. So as 'n platform is dit fantasties. So, ons hou baie van die franchising industrie. En dan tesame met dit as 'n sterk platform en basis vir Body 20 bied ons 'n baie unieke en aanloklike besigheidsmodel. Tesame met sterk sisteme en stelsels wat in die agtergrond baie hard werk. Ons het ook 'n baie groot ondersteuningsraamwerk wat ons netwerk van vennote mee ondersteun. En dan boemaal alles as suksesfaktor sou ek sê is ons netwerk van vennote. Ons werk baie nou saam met hulle. Laat ons beleining het en saam 'n positiewe impak maak aan al ons lede en ons ander netwerk van vennote se lewens. So wie vir jou is 'n ideale franchisee of konsessie eienaar ouer? Eienaar. Owner. Dis okay. Ja. Dis okay. So ons noem ons netwerk vennote omdat ons 'n vennootskap met hulle het. Gaan dit baie dieper as net 'n franchisee in tradisionele sin. So boemaal alles is 'n kulturele beleining vir ons baie belangrik. Ons moet saam 'n passie vir die gesondheids- en fiksheidsindustrie. Hulle moet ook sterk entrepreneurs wees wat 'n positiewe gesindheid en positiewe uitkyk op die lewe het, is vir ons baie belangrik. Ons kyk nie na CV's nie, wanneer ons onderhoud met 'n potensiële netwerkvennote. Ons as direkteur het 'n gesprek met hulle in persoon en dadelik weet ons van die persoon se se houding teenoor ons en teenoor die industrie of ons 'n goeie gaan wees of nie. Ek wil bitter graag mee of jy gesê, maar ek wil gou vinnig voor ons klaar maak, alsaan, net by Bert is ook hoor, want jy het genoem van die globale impak, die wêreldwye impak wat jy wil hê. Hoe gaan jy dit doen? Ja, dis 'n goeie vraag. Ek dink as entrepreneur, miskien 'n bietjie advies wat ek kan gee, is jy moet altyd duidelikheid hê oor waar jy wil eindig. En hoe meer jy duidelikheid het, hoe meer duidelik 'n prentjie vir jou is, hoe makliker is dit vir jou om 'n plan in plek te sit. So toe ek begin het, ek geweet, weet ander mense gaan wil doen wat ek doen. Wat premas beteken, jy weet, hulle gaan multiple studios wil hê, hulle gaan miskien 'n area wil hardloop en daai mense support. So toe ons begin het ek daai supportmeganisme gebou wat ons noem 'n Global Support Center. Ons het een in Joburg en een in Kaap en ons het nou net uitgebrei na Namibia toe en ook onlangs aan die Amerika as een van die eerste. Ja, ek sien baie op Instagram jy is oor seef. Miami, Kalifornië. Dit is om 'n leefstyl te bou. Jou besigheid moet hier rondom jou leefstyl bou. So ek het die leefstyl gesien waar ek graag sou wil travel en ek het die strategie van die begin af gebou om seker te maak dat ons dit kan bereik. In 'n nutshell. Ek wil vir jou baie sukses hê. Ons hardop het jy kan sien jy is passievol en ek is bitter bly jy het gekom om te kom gesels. Ek is een van hulle trotse ambassadeurs en baie lekker gewig verloor en dit help mamma om in 20 sekondes van die baba weg te hol, my oefening te kry en aan te gaan. So dankie dat julle hier was en ons oor na Johanna. Dankie. Die ontbytsake projekbestuurder se sakefokusse word moontlik gemaak deur Equestra Flexifleet. Baie dankie aan al die deelnemers. Ek herinner dan ook dat Erik Venter tans besig is met 'n sakefokus langs die noordkus van KwaZulu-Natal. So skakel hom gerus as jy 'n besigheid in daardie omgewing het en wil deelneem.
Nou ja, met die krieke wat nou so vol aan die gang is, wil ek daarom ook met Fanny gesels, so Dawie het daarom vir my so een stukkie gegee, so net hierna gesels ek met Fanny. Liposuin se damespan wil ontbytsake hartlik bedank vir die oorweldigende reaksie wat ons van die kykers ontvang het op die uitsending van ons advertensie. Dit laat ons net weer eens besef die groot behoefte wat daar is om 'n effektiewe diens te lewer met permanente resultate. Brits Couriers and Removals vir 'n vriendelike, betroubare en professionele afleweringsdiens na enige plek, enige tyd. Groot voorreg om nou met een van ons grootste cricketlegendes te gesels, Fanny de Villiers. Gepraat van legendes, 'n klomp van ons jonger kykers het miskien jou era so 'n bietjie gemis, so ek wil hulle geheue, nie geheue verfris nie, net vir hulle wys, een van jou groot hoogtepunte was natuurlik in Australië. Ons weet dat Australië kom nou hiernatoe en julle het 'n groot toets gespeel in Australië. Ons eerste oorwinning daar na isolasie in 1994. Hulle het net 111 lopies gekort. En toe besluit jy, nee wat, hier gaan dit nie gebeur. Jy vat ons so vinnig deur daai balbeerd van jou, daai beerd van hulle. Dis baie interessant. Ons was sonder twyfel in die moeilikheid geweest. Ons was besig om die toets te verloor. Jy werk op 15, jy werk op 'n klomp sessies per wedstryd, 15 sessies in 5 dae. En jy probeer om 'n paar wen om jy in 'n posisie te kry om die wedstryd te wen. Daar was maar 13 sessies in die wedstryd. En toe is die wedstryd klaar en ons het 11 van die 13 sessies eindelijk verloor. Mm. En toe kom ons nog steeds terug te wen ons die toets. En dit was individueel geweest, seker wat balwerk betref. Een lekker spanboging, onthou John het goed gekolf. Ek onthou Pat Simcox nie baie paaltjies gekry, maar het baie min lopies afgestaan. Die lood natuurlijk, wat ons gehelp het om aan die einde vir 'n span te bal op die laaste paar dae. En dit het 'n groot verskil gemaak. Ja, en natuurlik een van Fanny de Villiers, wat 10 balkies geneem het in die wedstryd en man van die wedstryd was. Uitstekende vertoning. Australië kom nou hiernatoe. Baie interessant. Hulle het goed gedoen teen Engeland in die asse. Ons het goed gedoen teen Indië in die toetswedstryde. Nou kom hulle Suid-Afrika toe. Ons het hulle baie lanklaas hier gewen. En interessant genoeg die balaanvalle. Dit lyk asof dit amper 'n stryd gaan wees. Baie deurslaggewend hierdie twee balaanvalle. Wat dink jy van hierdie toets wat nou opkom teen Australië, die 4 toetse? Ek dink in die eerste plek het ons Indië gewen want Indië is nie gewoond aan ons kondisies nie. Hulle het goed gedoen die derde toets om terug te kom. Australië het 'n goeie rekord hier want dit is soortgelyke kondisies natuurlik in die suidelike halfrond wat hulle het en ons self ook het. Dit maak hulle moeilike teenstanders en ek is bevrees die balwerk teenoor balwerk gaan 10-10 'n verskriklike groot rol speel. Daai twee spanne gaan bepaal eintlik wat in die toetsreeks gebeur want in 'n toets moet jy 20 paaltjies vat om 'n wedstryd te wen. As jy kyk na Pat Cummins wat hierso die eerste keer gespeel het en 7, 8, 9 paaltjies gevat het in 'n wedstryd daarna toe 'n besering gekry het en vir baie jare nie gespeel het nie. Hy is hulle top bowler nou wat paaltjies vat betref. Hy selfs beter as Stark, Hazelwood. Aan ons kant het jy vir Dale Steyn wat 'n vraagteken is. Een groot vraagteken is. Jy het vir Philander wat ook 'n vraagteken is deesdae met beserings. Jy het vir Rabada wat goed bal, wat werklik 'n topklas bowler is, maar gaan hulle Peter Kwaai speel, gaan hulle vir Morris speel? Wie is die ander ouens wat gaan instaan? Jy het vir Lyon wat 'n baie goeie draaier is, goed gedoen het in Engeland en jy het vir Maharaji by ons wat nie vreeslik effektief is op Suid-Afrikaanse kondisies nie. So, dit gaan interessant wees. Maar ek bedoel ons te goeie bal aanval nog steeds, as hy op volle sterkte is. Ek bedoel, soos jy sê, Rabada, Philander, Morkel, Steyn wat hopelik terugkom, en Giddy wat nie te sleg gedoen het nie. Wie gee jy die voorsprong, soos wat die reeks begin? As jy moet sê, tussen daai twee bal aanvalle, wie dink jy het die oorhand op hierdie stadium? Jy moet altyd kyk na wie berei die blaaie voor, en wat gaan gebeur daar. Ek hoop regtig hulle gaan 'n rol speel. Dit so bietjie lewendiger maak as wat dit nodig gaan wees. Hoop ons kolwers kan die pyne vat. Die kolwers natuurlik wat die kaptein en almal insluit gaan sê brei oordentlike blaai voordat ons kan oordentlik speel. Nou dit vat vir Philander uit die prentjie uit. Want Philander is 'n ou wat 'n blad soek wat bietjie beweging het, waar hy so bietjie swaai ook kan kry en ekstra beweging van die blad af kan kry. As jy vir Philander uithaal, dan gaan ons verloor. As jy vir Philander ondersteun met 'n blad wat ietsie gaan doen en die kolwers gaan die pyne wil vat in Australië wat die balwerk betref van Stark en Hazelwood en Pat Cummins en die res, dan dink ek het ons 'n kans om dit dalk te hou as ons vir Philander so 'n bietjie ondersteun. Ek dink ons het 'n kans, maar kom ons sien, dit gaan 'n baie interessante reeks wees. My tyd met jou is verby, heeltemal te vinnig. Ons kan die hele dag sit en gesels. Ek wil nog weet hoe gaan ons vir Steve Smith uitkry, daai man kolf verskriklik goed. Maar okay, my tyd's verby. Ek gaan nou soontoe hardloop om vir julle die weer te gee. Besoek Ubaru.co.za vir gerieflike aanlyn inkopies. Ubaru, aanlyn is steeds in lyn met die boer.
'n koue front wat oor die land in beweeg hierdie naweek, saam met 'n bolig trog oor die westelike gedeeltes van Suid-Afrika. Daai stelsel het baie sterk gelyk, hy het so 'n bietjie verswak. Dis die kans vir reën is beter soos wat hierdie stelsel ooswaarts beweeg saam met die koue front. Die beste reën waarskynlik Sondag oor die noordoostelike gedeeltes van Suid-Afrika. Teen Maandag die bolig trog wat nog steeds 'n uitwerking gaan hê oor die noordoostelike gedeeltes van die land met sake wat sal opklaar vanuit die weste uit, aflandige lugvloei wat die temperature gaan opstoot langs die suidooskus terwyl aanlandige lugvloei vir ons miskolle gaan bring langs die weskus van suidelike Afrika. 'n Volgende koue front wat koeler toestande en reënbuie bring langs die suidkus Woensdag en Donderdag en oor die noordoostelike binneland weer eens kanse vir reën met vog wat inspoel, aanlandige lugvloei wat die temperature gaan laag hou, laag hou ten minste as gewoonlik met reën wat voorspel word. Nou gesels Dawie verder met Fanny. Ubaru met meer as 85 jaar se ondervinding in die landbousektor is voorware staatmaker en die trotse borg van ontbytsake se weervoorspelling. Ubaru, in lyn met die boer. Ontbytsake se projekbestuurder Ingrid Bradfield wil 'n sake fokus in die Millie-driehoek van Suid-Afrika in die dorpe Kroonstad, Botawil en Viljoenskroon doen. Soos jy sake-eienaar van daar is, kontak vir Ingrid. Dit word uitgesaai op 5 Mei. Fanny de Villiers, my beurt om met jou te gesels. Een ding wat baie lekker is met jou te gesels. Ek weet jy was nou hoe lank 3 jaar laas hier gewees toe jy wel heel wat jonger was as wat jy nou is. Maar een ding wat baie lekker is met jou te gesels is dat jy so gemaklik voor die kameras. Ag baie dankie. Dit is ek is super sport na alles speel seker maar 'n rol. Ja, laat hou raak gemaklik en dis jy kan dit duidelik sien dat iemand wat gemaklik en voel. En ek en jy is ook in 'n era wat ons ouer raak en ons oor raak slegter. Ek sien jou oor raak ook slegter. Ja, by bietjie ouer is, dink jy. Nee, niks met oud gaan. Ek sien horlosie raak al groter. Want jy het net so groot horlosie. Ja, maar kyk hoe lyk daai horlosie van jou. Hierdie is myne is bietjie nicer as joune as ek so kyk. Ja, hy is groter. Hoorie funny, as 'n mens nou 'n sportman is, een van die goed wat ek dink as 'n sportman en jy sien dit baie met hierdie jong laaties in hulle 20s en wat hierdie briljante sportmense is. En dan as jy nou klaar is met die dag met jou sportloop en dan is niks meer oor nie. Maar in baie gevalle en jy weet die grootste slaggate vir hulle is goeders koop grand karre en horlosies. En horlosies. Nuwe skoene, Italiaanse skoene. Hier is nie Italiaanse skoene. Nee, ek sien dit is van Pep Stores. Niks fout met Pep Stores skoene nie, hoor. Maar fout met hulle maak wel 'n probleem, dink ek vir jou jong sportmanne. Is daai oorgang na 'n ander loopbaan toe. Dit was nie vir jou 'n probleem nie. Jy het net eenvoudig oorgegaan na 'n ander ding toe. Jou kom ons kyk nog na die gewigte. Die eerste gewig is jy verlaat die spel met 'n sekere salaris. Nou moet jy jou salaris vervang. Kom ons noem 30.000 rand wat realisties in vandag se junior sportmanne is. Nou moet jy 30.000 rand gaan verdien ergens anders. Dit is 'n salaris vir 'n ou wat 'n gradiant is. Nou as jy net 'n gewone provinsiale sportman is, waar gaan jy jou salaris met R30.000 net so vervang? Nie maklik nie. Gaan nie maklik nie. Nou daai oorgangsfase is 'n probleem, want die meeste ouens betaal nie hulle goed af nie. Hulle leef lekker, dit gaan vir hulle soos ek en jy dra gewone horlosie, maar hulle dra nou 'n Tag Heuer en dit en want dit is ons nou die testosteron wat 'n verskil maak. En dan is dit bitter moeilik. Ja. En daai opvoeding glo ek nie vind genoeg plaas nie. Weet vir jou gehelp om my oorgang te maak. Hoe het met jou gebeur? Ek was 'n gradiant geweest, maar ek het klaar geswat en nadat ons het al vir 8, 9 jaar gewerk voor ons begin internasionaal speel het. Ja. Ons was ons het Universiteit van die Lewe graad gehad. Ons was 7, 8 ouens wat senior manne was met 'n Hansie Cronje wat toe later kaptein geword op 24. Ja. Ons is 29, 30, 31, 32, 33 geweest. Ons het geweet waaroor die lewe gaan. Maar jy het nie net ek meen ons het nou jy weet jy bied nou aan op televisie en so aan, maar jy het eintlik 'n besige wat 'n baie interessante loopbaan vir jouself uitgekerf. En ek doen baie ekonomiese aanbiedings en praatjies wat ek vir mense doen en so. En jy ook. Jy's ook soos hulle sê op die circuit. Vertel vir my wat jy doen. Probeer vir my verduidelik wat jy wil probeer bereik. In die eerste plek ons ouens wat dit gemaak het. Ek dink jy kry mense wat op verskillende vlakke suksesvol is. In die cricketwêreld was ek nou suksesvol. Ek was in die top 2, 3 in die wêreld geweest vir 'n hele klompie jare in die bowl afdeling. Elke keer moes ek 'n besluit neem om na die volgende vlak van prestasie toe te gaan. Met ander woorde 'n ideologie wat deel was van jou lewe. Die groot probleem is om buitekant die redelike man se optrede te kom. Yeah. Ons word geëvalueer met kurrikulums om ons met gemiddeldheid wat ouens jou op die skouer tik en sê hulle het 'n goeie jaar gehad, maar as jy dit moet gaan vergelyk met 'n ou wat 'n goue medalje op Olimpiese spele jaag, hardloop hierdie ou op 2, 3, 4, 5% effektiwiteit. Ja. Yeah. En dit is wat ons in ons besighede het. Dit is wat ons in ons huise het, wat ons kinders se opvoeding betref, wat sport, akademie, alles betref. En as iemand nie daai grense breek nie en die kurrikulums op die tafel kan sit vir 'n maatskappy wat
die dinge terughou nie, en die verwysingsraamwerke op die tafel sit wat die mense in die besigheid gemiddeld maak nie. Dan gaan jy sukkel om baie suksesvol. Sê jy om 'n sportman om 'n sportman te wees, om 'n besigheidsman te wees, is eintlik in essensie dieselfde ding. Dit is dieselfde beginsel. Nou, hoe breek 'n mens? Hoe gaan mens breek? Hoe gaan jy deur daai muur? Jy het 'n uitsonderlike mentor nodig. Jy het iemand nodig wat weet wat dit vat. Jy het iemand nodig wat geglo kan word, wat geregverdig kan word. Nie 'n gasspreker wat by jou maatskappy kom praat met spanne of waar ook al wat alles uit boeke uithaal nie, maar wat voorbeelde op die tafel sit waar jy dit self gedoen. Wie was jou mentor? My pa het 'n ontsettende groot rol gespeel. En natuurlik nou in die sportwêreld, nie soos die besigheidswêreld, het jy 6, 7, 8 mense wat om jou oor jou skouer kyk en seker maak jy doen dinge reg. Ja. Dit maak ook 'n baie groot verskil. Maar langs die pad het jy 'n uitsonderlike ouers nodig, gewoonlik om jou aan die gang te kry wat jou sport betref, want jou norm van optrede, redelike man optrede, ja, is wat die meeste mense het. Jy het iemand nodig om jou optrede na daai vlak toe te vat, dat jy dink dit is die norm. En as jy op daai vlak opereer, studeer, werk, ewe skielik kan die dinge gebeur. Nou, daar het jy, kyk nie, dit is vandag af aan nie, hoor net die wonderlike gevleelde woorde wat hy spreek. Eerst uit naar Renet, om seker te maak die magies bly vol, en dan gesels ons verder. Spier se 21 Gables Pinotage 2014 smaak heerlik, saam met verouderde biefstuk, wildsvleis, lam en volstruisgeregte. As hy, nou kom al hierdie goeders by mekaar, daai lekker tyd vir opskep. Ek het die vleis uitgehaal en goed gerus. Die rede vir die rus is, dan gaan die sappe weer 'n bietjie in die vleis en ek soek nog na 'n goeie woord vir daai settle. Hy raak net weer 'n bietjie rustig hier binne in die vleis en dan loop al die sappe nie so wanneer jy sny nie. Dis die rede vir die rus. So ek het nou, hy's lekker goed pink. As hy vir jou te pink is, soos hierdie dele, onthou enige stuk vleis het dikker en dunner dele. So dis baie moeilik as jy met 'n heel stuk werk om na daai pink gedeeltes te kyk en die ou soek om gaarder en daai en wil hom bietjie rouer hê. So niks keer jou as jy sien hy's vir jou baie pink nog aan die binnekant om dit 'n bietjie in jou warm sous te laat lê. Dan gaan hy net lekker sous trek en hy gaan nog klein bietjie gaarder word. Maar ek gaan dit nou baie mooi fyn snipper of sny. En dan gaan ons vir elkeen 'n bietjie in die bord sit. My aartappeltjies is nou nog besig hier onder die rooster om goud te raak. Ja, alles al heel mooi. Daar sy. Lekker parmesaan aartappeltjies met botter en parmesaankaas vinnig gerooster, eers sag gekook. En dit gaan ek nou alles mooi bymekaar sit. Ek beloof vir julle, ek wys net nou vir julle 'n baie mooi bord, want ek is so klein bietjie agter hier. Terug na Dawie en Fanie, dan kry ek kans om mooi klaar te maak. First Choice se 240 en 400 gram Gouda cheddar en mature cheddar kaase is vakuum verpak vir ekstra varsheid en geur. Canola olie het die laagste versadigde vette van alle kookolies en is hoog in omega-3. Kies canola, kies jou gesondheid. Is jy moeg om te sukkel met jou gewig? CSN sal jou help om daai vetjies vinnig, veilig, drasties en sonder oefening te verloor. CSN se produkte is 100% natuurlik en wetenskaplik geformuleer vir drastiese resultate. Kontak CSN vandag nog en doen weg met vet. Ek praat lekker met Fanny de Villiers. Jy het jou praatjie wat jy noem A2E. En dan wil ek ook vir jou vra, ek en jy het voor die programme 'n bietjie gesels oor kinders. Ons het beide sommer 'n hele trop kinders, elkeen van ons. Maar die wonderlikste goeders is waar absoluut. Ek wil hulle velle aftrek partykeer, maar dis wonderlik. So, maar voor ek vir jou laat jy vir my verduidelik wat is hierdie A2E wat jy wil sê. Ek wil net vir jou sê wat ek agtergekom het. En dit is like mens, as jy mens kan hierse verbaasies wat jy kan doen as jy dit net probeer. Dis die eerste een. As jy dit net weet. En die tweede ding is, jy is verbaas wees van hoeveel jy kan doen, as jy dit net probeer. A to E. Ja, dis average to excellence. Ja. Dit is wat ek by maatskappye aanbied, selfs binne in hulle sisteme, nie eers by konferensies nie. Mense verstaan nie hoe om uit die redelike man se optrede wêreld uit te kom, uit die gemiddelde wêreld uit te kom nie. En dis presies wat ek my kinders doen. Ek het 'n seentjie byvoorbeeld wat 'n 6-jarige seentjie is en ek 'n tweeling en ek het 'n 8-jarige seentjie en 'n 10-jarige seentjie. Nou daai kinders lees 150 boeke per jaar, 120 boeke per jaar. En ek praat nou van die graad 2 keel. Nou net om die kind
in een cyclus te krijgen om te willen lezen en te beginnen lezen, gaan aan die einde van die dag later verschrikkelijk een grote rol spelen wat de academie goed betreft. Maar gaan kijken wat is die redelijke manse optreden en vergeleken met de mobilisering wat verstaan wordt, kinderen wat bij elkaar gemaakt wordt, van hoe en wat moeilijk is en dit dan toepas. So, die problemen wat ons skep is als gevolg van onkunde. Die problemen wat opvoeding van ons kinders betreft, is onkunde. Die mensen verstaan niet. Hoeveel mensen het al zo'n beetje gaan nalezen over remedierende onderwijs en al die extra's wat je daar krijgt om jouw kind te helpen om net naar die volgende vlakte te gaan maken, is ook wel een 60 of 70 of 80% er is. Ja. En dat is precies diezelfde in die sportwereld. Jij hebt een uitzonderlijke mens nodig om jou naar die volgende vlakte te vatten, met andere woorden, in die succesvolle, uitnemende wereld. En als je het niet hebt, dan hartelijk ben je zo waar die redelijke man. En dit is, jy word nie beperkt door een of ander sogenaamde talent nie. Dit helpt natuurlijk. Dit gaan alles oor die ingesteldheid. Met andere woorden, ja. En oor die kennis wat saamgevoegd moet worden. Ek en jij wat nou lekker met jongkinders in die huis is, 53. Ek is 53. Hoe oud is jij nou? Nee, baie jonger. Is jy jonger? Ja, jy, ek kan wel sien. Jy lijkt een beetje ouder. Maar met jongkinders in die huis, dit is fantastisch. En ons het nou meer tijd. Je weet, ek moet jy sê, ons slaap rond in die huis van my. Dan sit in die bed en dan sit in die bed en hulle kom trek so rond. Ek weet nie, hoe gaan dit in jou bed? Net een voorbeeld, ek het vanmorgen wakker geword met 3 kinders in die bed. Chaos. Die een het my voete vastgelee en die twee het in die middel gelee. Maar hy klomp laat, ek meen, is seker nog meer in die huis. Ek meen, hulle breek seker alles. Ja, hulle breek ruite, hulle breek maas hart ook. Maar oor die algemeen gaan het eindelijk ontzettend goed. Het is dan lekker om bij je huis aan te komen en een sit op hierdie been en ander sit op hierdie been en die ander spring op je rug en die ander maak je skrik in die boom uit. So, dat is fantastisch. En nou, ek weet, mami word seker soos een koningin behandel na. Ja, ach, is wonderlik. Die liefde, die 300 extra glimlach is die warm gevoel wat ek en jy het as een kind een nieuwe ding doen. Ons ouderdom, Davie, sit bij die huis en eet samen met hulle vrou. My aandete voor die televisie inraak in die slaap en dan gaan slapen en die volgende dag begin die dag weer dieselfde. Ek het 300 ongelooflike genotvolle oomblikke wat die warm lachgevoel in ons hart vir jou gee. Ja. Elke dag. En dit is wat de werklike familie vir mens, ja, vir mens beteken. En natuurlijk nou so'n bietjie die uitsondering wat ons kennis en ons mobilisering van ons kinders en sport nog goed betref. My dochter het SA skole gespeel, ouer dochter. My ouer seun speel cricket nou in Nieu-Seeland. Hy het nou die provinciale spanne begin maak. Hierdie vier gaan precies dieselfde doen. Fanny, hoorie, dit is altijd vir my. Ek weet, as ek hoor Fanny kom by ons kerk, sê ek, maar ek het nou al alles vir hom gevra. En elke keer, nou, as ek nie klaar gepraat, denk ek, maar daar is nog soveel baie goeders wat ek sal met jou wil gesels. Dit is vir my baie groot voorreg om jou hier weer een keer soos altijd. En dit is my baie lekker om met jou gesels. Soos altijd die geval is. En nie oor die 3 jaar wat jy ouer lyk, dis die waarheid. Ach, pak van jou. Ek sien bouk vir jou nie, hoor. Net jy weet, baie duidelik my verstaan. O ja, so, daar is een spookhuis in Pretoria Oos. As jy daar by die hoofweg voorbij rijd, dan sien jy die spookhuis. Ne? Nou, Jackie Lou sing nou oor daar die spookhuis. En my kinders, so te loops, as ons daar voorbij rijd, dan sit die vreselike ding, kyk die spookhuis. Nou, Jackie Lou gaan nou daar oor sing, kyk hierna, en dan is het tyd om te sê, arrivari. Daar is een huis in Pretoria Oos, waarvan die mense fluister en praat. Erasmus huis daar in Ruggeland, wat somtijds spook in die aand. In 1903 is die huis gebouw, die legende loop soos volg. Dochter het doodlik siek geword, hulle het daar in die toren gelos. As jy genooi word om daar te slaap, vat my goeie raad. Wees bang vir aan my sie kind, in die huis met die punt in die wind. Sies wakker as jy gaan slaap. Nou weer een geitval. Vlees. David die vlees en aardappels. En wat is het pompoen? Geel pompoentjes. En swamme. Baie dankie, Eva. Dankie. Swamme, is mis dit? Fanny, dit was verskrikkelijk lekker om weer saam met jou te kyk. Baie, baie dankie. Vat asseblief hierdie wijne van die Creative Blok saam met jou. Dit is uitstekende wijne. Jy praat van om te gaan van gemiddeld na uitstekend toe. Uitstekende wijne hier. Baie dankie. En het was so lekker om saam met jou te kyk om te hoor van een van die bestes in die wereld, hoe dinge gedoen moet word. Is my plezier. En ek is bitter blij met ons mense kom deel hoe dit is dat hulle kinders voor en toe kan vat. Nie net in cricket, maar in die lewe. Dankie. Dankie. Vir jou kuier. Volgende week kuier die skrywer en fliekresensent Leon van Nierop in die ontbuitsake atelier. En in ons sakefokus kyk ons na heel wat suksesvolle besighede in Centurion hier tussen Johannesburg en Pretoria.
Centurion. Centurion. Smaak hy. Is hierdie vir kamouflering? Daar is wat bokkie sou baie daar van. Dis vir die wille bou. Kyk hoe kyk jy vir my. Julle mans mense, julle is laf hoor. Ek wil net sê. Gelukkig is ons hier vir julle. Maar hierdie goedjies is soos daai kussings wat op die bed nie hoef te wees nie. Ja, wat is dit met al die kussings alles op die bed? Hoor dit is tipe, dit gee smaak aan die tierlang tuintjies. O, moet ou hier goed saam eet. Dit kan. Dit is om jou tanden skoon te maak. Dit is oor breed. Maak jy klaar dit te maak. Maak jy tanden skoon. Sien julle volgende week. As jy genooi word om daar te slaap, vat my goeie raad. Wees bang vir hy my sie kind, in die huis met die punt in die wind. Sy's wakker as jy gaan slaap, sy mag dat kan jy doen of wat. Wees bang vir hy my sie kind.